Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkings. En ek dink soos nou al weet jy, ons is besig met te soeke na God se wil vir ons lewe. Een van die goed hoe jy ontdek wat God se wil is wanneer jy ontdek in watter areas maak hy jou besonder sterk, besonder vaardig om goed reg te kry. Hoor wat sê Psalm 23 vers 3. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam. Daai eerste woorde, hy gee my nuwe krag. Het jy al ontdek in watter areas van jou lewe word jy besonder geïnspireer? Kry jy krag van die Here? Kom ek gee vir jou voorbeelde. Ek's baie keer baie moeg, soos enige normale mens, maar sodra ek begin preek of kommunikeer, sodra ek my Bybel vat en aan mense begin skrif verduidelik, dan kry ek nuwe krag. As ek 'n kursus aanbied of Sondag as ek preek, en as ek klaar is, het ek soveel energie in my, adrenalien in my, wat loskom. So ek het al by jong ouderdom ontdek, God se wil vir my lewe het iets te doen met ek moet aan mense die woord leer, ek moet teach, ek moet preek, want dis wanneer ek nuwe krag kry. Wanneer ek berading doen, word my energie getap, is ek moeg, is ek depressief, want ek kry dit nie reg nie, ek kry nie nuwe krag om dit te doen nie. Wanneer ek sing, sing die honde saam met my, dis al wat saam met my sing, want ek kry nie nuwe krag nie. Jy moet leer, wanneer kry jy nuwe krag by die Here? Dan ontdek jy, wanneer gee God jou sy krag om 'n werk te doen? Dis een van die tips hoe jy ontdek wat is God se wil vir my lewe. Wanneer kry ek nuwe krag? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons krag gee, nuwe krag gee, wanneer ons besig is met U wil, wanneer ons besig is met die dinge waarvoor U ons gemaak het op aarde. Here, gee vir ons duidelike tekens wanneer ons bekragtig word, wanneer ons besig is met U wil. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.